Goeiedag, dis vandag die 4de Oktober. Welkom by vandag se nuusbulletin. In hierdie bulletin, Solidariteit sê dit sal 'n nasionale krisis wees indien onderwysers in groot getalle afgelê word en Eskom neem elektrisiteitsbedrywighede in Mfuleni oor. Solidariteit waarsku teen 'n nasionale krisis indien onderwysers in groot getalle afgelê sou word weens onderwysdepartemente se begrotingstekorte. In 'n skrywe aan die minister van basiese onderwys, Siwewe Gwagube, sê Solidariteit hy verwag dat alles moontlik gedoen sal word om so 'n situasie af te weer. Die hoof van die Solidariteit Onderwysersnetwerk, Johan Botha, sê dit was bemoedigend om te hoor afleggings word wel nie onmiddellik beplan nie. Maar kommer heers nogtans oor planne om die vul van onderwysposte te staak. Botha sê die vakbond waarsku dat selfs die onwilligheid om poste te vul 'n groot uitwerking op bestaande onderwysers se dagtaak sal hê. Hy sê Solidariteit sal alles in sy vermoë doen om die werk en die welstand van sy lede in die onderwyssektor te beskerm. Ou Mutual sê die aantal tweepot spaaronttrekkings waarvoor sy polishouers die afgelope 2 weke aansoek gedoen het, is meer as dubbel die aantal vroeë aftreefondsonttrekkings wat hy normaalweg in 'n hele jaar verwerk. Volgens die hoofkliëntbeampte by Ou Mutual, Michelle Acton, het die groep so wat 170.000 aansoeke ter waarde van 2,2 miljard rand ontvang sedert hy op 18 September begin aansoeke verwerk het. Sy sê dit is aansienlik meer as die 70 tot 80.000 vroeë fondsonttrekkings wat gewoonlik elke jaar ingedien word. Volgens Acton het hulle aanvanklik 'n oorvloed aansoeke gekry, maar verwag hulle dat die tempo van aansoeke nou sal afneem. Eskom het aangekondig dat hy nou die elektrisiteitsbedrywighede in Mfuleni munisipaliteit gaan oorneem. Dit volg na die ondertekening van die verspreidingsagentskap ooreenkoms deur beide partye na 'n bevel deur die Hooggeregshof in Pretoria in Julie verlede jaar. Eskom het vroeër op die munisipaliteit se onbetaalde elektrisiteitsrekening van meer as 8 miljard rand gewys. Die kragvoorsiener se optrede om die jarelange skuld wat sedert 2018 opgeloop het te verhaal, het daartoe gelei dat die munisipaliteit nie noodsaaklike dienste aan inwoners kon lewer nie. Die munisipaliteit se werknemers het van dese week die strate oor onbetaalde salarisse ingevaar. Die woordvoerder van Eskom in Gauteng, Amanda Keithy, sê dit beteken die kragvoorsiener sal alle elektrisiteitsverwante funksies en dienste namens die munisipaliteit verrig. Daar is opnuut fokus op voedselsekerheid na kommerwekkende verslag rakende noodsaaklike voedselpryse en kommoditeitskostedrywers in die waardeketting. Dit volg na die mededingingskommissie vandag die jongste uitgawe van die sogenaamde Essential Food Pricing Monitoring verslag vrygestel het. Volgens die verslag styer Suid-Afrikaanse huishoudings steeds onder hoë prysvlakke vir basiese goedere, ondanks die onlangse verligting van algehele inflasie en voedselinflasie. Die mededingingskommissie monitor die prys van noodsaaklike voedsel sedert die aanvang van die COVID-19 pandemie in Maart 2020. Hoewel sommige voedselpryse gestabiliseer het, waarsku die kommissie dat voedselsekerheid steeds ernstig bedreig word. Dit aan die einde van vandag se nuusbulletin. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Mag jy 'n heerlike naweek hê. Ons is maandag weer terug met vars nuus. Onthou om ons te gaan volg op al ons sosiale media kanale om op hoogte te bly oor die jongste nuus. Totsiens.